Vriende, goeiemôre. Baie welkom vanoggend. Dit is goed om elkeen van u te sien vanoggend. En baie dankie vir julle teenwoordigheid vanoggend. Dis die begin van 'n nuwe kwartaal, die laaste kwartaal, let wel, die jaar is verby. Daar's net 'n maand, 2 maande nog oor en dan se Desember maand. En ons is al in die helfte alweer van Oktober. So mag jy dit wat jy nog wil doen hierdie jaar gedoen kry en klaar kry voor die jaar onder jou uitloop. En die kinders, baie sterkte aan hulle vanoggend, veral ons matrieks. Ons gaan later gou vir hulle so 'n klein geskenkie oorhandig. Daai groot eksamen in jou lewe wat jy jou hele lewe lank in die skool leer om by uit te kom, dit is op hande. So baie sterkte van ons matrieks en ook baie sterkte aan ons ouers. So ek dink ons ouers skryf eintlik groter matriek as die kinders. So jy moet gaan leer. Hoekom is jy nie voor jou boeke nie? Wat kan mamma of pappa vir jou doen dat jy kan leer? So gaan dit in die huise. So maar baie sterkte vir julle vir hierdie volgende maand of wat 6 weke wat voor lê. Dan vriende, wil ek vir julle begin deur te sê baie dankie vir Vrydag aand. Vrydag aand was in my oë reuse sukses. Dit was 'n perfekte aand wat die weer aanbetref. Die Here het vir ons regtig daar 'n perfekte aand gevoorsien. En dankie vir julle teenwoordigheid daar. Hier was baie mense en dankie vir die harde werk en alles voor die tyd. Elkeen wat hard gewerk het, dis regtig baie tyd en energie ingesit uit my hart van my en Dyna af. Wil ek vir julle as gemeente sê vanoggend baie dankie vir dit. Ek weet almal het hard gewerk en alles ingesit om hierdie ding te doen en ek wil nie mense uitsonder vanoggend nie. Maar vriende, ek wil hê julle moet vanoggend vir 2 mense vir my hande klap. Die een is my skriba, Karen, wat regtig as sê ek dit, dan moet sy op 110 plekke wees en ons koster. Dit is regtig dat daai 2 mense het bitter hard agter die skerms gewerk om die bazaar gestalte te gee. So kom ons gee vir hulle 'n hande klap vanoggend. Dankie vir julle en dankie vir elkeen se gesindheid. Ons praat so met die mekaar en ons met die reëlings so goed voor die tyd. Dan is dit een ding wat deurkom is die gesindheid waarmee mense saamwerk en waarmee mense gee. En ek wil vanoggend regtig uit my hart uit vir julle sê baie dankie. Dankie vir julle betrokkenheid, maar gesindheid waarmee dinge gedoen word. So ja, baie dankie. Dit was heerlik. Dit is dankbaarheidsmaand ook. Oktober maand is dankbaarheidsmaand waarin ons kom dankie sê vir die Here se teenwoordigheid in ons lewe en vir sy goedheid en sy guns wat ons elke dag beleef en ervaar. Ek wil graag vir julle vanmôre opnuut uitnooi dat ons, wanneer ons nou gaan stil raak, wanneer ons hoofde buig en net in die Here se teenwoordigheid verkeer, vanoggend in besonder sal dankie sê vir alles wat die Here vir ons gee en die seëninge wat ons uit sy hand ontvang. En ons begin juis by Vrydag aand se fantastiese bazaar en samekoms en saam kuier en saam wees. Maar dankie dat ons hier kan wees vanoggend en jou gesondheid, dat jy asemhaal, dat jy weet dat daar's baie mense wat op die oomblik nou in 'n hospitaal lê. Mense wat sukkel met hulle gesondheid. So as jy gesond is, het jy so baie om voor dankbaar te wees. So kom ons raak stil voor die Here en ons sê vir hom dankie in hierdie pragtige môre. Here, vanmôre buig ons hoofde as 'n dankbare gemeente vir al u goedheid en guns in ons lewe. Here, ons kom vanmôre as 'n gemeente en ons kom buig voor u omdat ons weet dat u goed is vir ons. Ja, Here, dat ons nie eintlik kan
ons kan nie eintlik in ons kop besef hoe goed U vir ons is nie. Dit oortref ons en dit gaan eintlik ons verstand te bowe. Want Here, ten spyte van ons sondigheid, ten spyte van ons swakheid en ons broosheid, kom U en U kom seën ons, U kom help ons, U kom tel ons op. En U kom herinner ons dat U vir ons lief is. Dankie dat ons as gemeente vanmôre kan dankie sê vir Vrydag aand se reuse sukses. Dankie vir die betrokkenheid, die gesindheid waarmee daar gegee is in die gemeente. Dankie vir die finansies, Here, en dankie vir die seëninge. Mag ons opnuut vanmôre besef hoe geseënd is ons. En hoe dankbaar moet ons wees. Here, ons gebed is in hierdie oggend, dat U vir ons sal lei, dat die Gees in ons sal wees, dat ons 'n leefstyl van dankbaarheid sal leef. Want alles, Here, alles is net genade. Amen. Prys die Here, want hy is goed. Hef julle hande in die gebed op na God. Liewe gemeente, wees gegroet met die pragtige woorde genade en vrede vir julle in hierdie pragtige Sondag. Die Here groet julle vanoggend. Amen. Vriende, kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie môre die voorreg het om weer 'n Bybel te kan oopmaak. Dankie Here vir 'n geloofsgemeenskap soos hierdie om saam stil te kom word, onsself oop te stel, Here, ons gemoed oop te maak en te verwag en te ontvang. Want Here, vanmôre wil U met elkeen van ons opnuut kom praat. Dis hoekom ons vanoggend in hierdie kerkgebou bymekaar gekom het. Dankie dat ons vanoggend in U teenswoordigheid kan verkeer. Dankie Here dat ons vanmôre die voorreg het om net hier te kan wees, te kan asemhaal, te kan lewe. Here, maar ons dink in besonder vanoggend aan daai lys name op ons gebedsversoek van mense wat siek is, mense wat deur baie moeilike tye in hulle lewe op die oomblik gaan wat hulle gesondheid aanbetref, wat behandeling vir kanker ontvang. Here, hulle wat voor uitdagings staan in hulle eie gesondheidslewe. Here, hulle wat toetse moet ondergaan. Here, ons dink aan hulle wat oud geraak het, wat bejaard geraak het, wat nie so lekker altyd beweeg nie en wat bekommerd is miskien oor hulle eie toekoms. Maak nie saak hoe ons vanmôre voel nie, Here. Maak nie saak waar ons verkeer in ons lewe rondom wat 'n seisoen ons beleef nie. Here, ons kom vanmôre en ons kom buig voor U. En ons kom erken dat U die Here is. Dat U almagtig is. Dat U groot is. En dat U in beheer is. Here, maar ons kom vra dat U vir ons sal lei vanmôre. Dat U die woord opnuut vir ons sal open. Dat sal hoor, sal ervaar, sal beleef wat U vir ons vanoggend wil sê. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Vriende, ons is by Lukas 17. Soos jy nou al agtergekom het in die diens, gaan ons 'n bietjie stil staan by die konsep dankbaarheid. Ons is baie dankbaar vir alles wat met ons gebeur het die afgelope tyd, die bazaar wat goed geloop het, sommer net vir alles. En veral hier na die einde van die jaar toe, het mense my so die geneigte om so 'n bietjie terug te kyk, en te kyk maar, hoe hierdie jaar vir ons geloop. En nou is ons by Lukas 17, die verhaal van daai 10 melaatses. Vers 11 gaan ons saam begin lees. Jy kan die wat Bybel saamgebring het, kan daaruit volg, of jy kan op die skerm kyk. Op sy reis na Jerusalem toe het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mense hom tegemoet.
Maar, luister mooi, hulle bly op 'n afstand staan en roep hard, Jesus, Here, ontferm U oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het, toe hy sien hy is genees, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus, was daar nie dan 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is hulle daar niemand anderste wat omdraai om God te eer te gee, behalwe hierdie een man wat nie eers 'n Jood is nie? En vir hom is dit, sê hy, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Vriende, ons lees dit net tot sover, en ons gaan 'n bietjie daar rondom stil staan. Hierdie verhaal rondom die 10 melaatses gryp so 'n bietjie altyd my hart aan. Want dit weerspieël of gee vir ons 'n duidelike kykie na die wêreld waarin ek en jy ook elke dag leef. En dit is die ondankbaarheid waarmee ons baie keer te doen kry en baie keer te doen kry. So asof mense leef met die ingesteldheid, dit moet net so wees. Mense eien hulle die reg toe, dit moet net met my goed gaan. Of, as ons dit andersom kan stel, mense eis dit, dat dit net met hom moet goed gaan. En dat aanvaar maar net van selfsprekend, dit moet so wees. En as dit nie die geval is nie, en ek wil dit onomwonde vanoggend so kom onderstreep, dan wil mense gaan en sê, maar dit is God se skuld, dat ek nou swaar kry, of dat ek nou siek is. En dit werk nie so nie, my vriende, dit werk nie so nie. Vanmôre praat ons oor hierdie 10 melaatses wat gesond geraak het. Nou die boek van Lukas, wat Lukas geskryf het, het hy juis geskryf vir, nie Jode eintlik nie, maar vir Christene, nie Jode wat Christene geraak het. So die omstandighede, die lesers van hierdie boek, het uit ander omstandighede uitgekom. Maar een ding is seker, as jy die hele Lukas gaan deurlees, dan kry jy 'n idee van hoe Lukas op 'n baie subtiele manier die koninkryk van God wil laat deurbreek, en dat mense moet besef, hier's 'n ander koninkryk aan die kom. Hier's iets anderste aan die gebeur hier tussen ons. Nou ons weet dat as jy in die Bybelse tyd met melaatsheid gediagnoseer is, nê, het jy eintlik maar 'n doodsvonnis gekry. Want jy's uitgewerp uit jou gemeenskap uit. Jy was 'n hoogs aansteeklike siekte. Party van die mense het gesond geraak, maar op die ou end het mense eintlik maar vereensaam en hulle het eintlik dood gegaan. Jy mag nie met ander mense in kontak kom nie. Die enigste manier hoe jy oorleef het is om te bedel en dan op 'n afstand mense te roep en te vra, gee vir my iets. Jy kan nie eers na iemand toe gaan om by hom gaan staan nie. Mense het hulle vermy. Met die gevolg is hierdie melaatse mense het so half by mekaar geleef om 'n bietjie iets van 'n gemeenskap te ervaar. En hier kry ons hierdie 10 ouens wat Jesus konfronteer en vra, "Jesus, kan jy nie ons help nie?" En die interessante ding in die Bybelse tyd was, wanneer jy dan gesond geraak het van melaatsheid, moes jy na die priester toe gaan en hy moes jou ondersoek. En as hy gesê het, jy is gesond, dan kan jy weer terug in die gemeenskap kom. Dis hoekom Jesus hier vir hulle sê, gaan wys julle vir die priester. En dan gebeur die interessante, die mense raak gesond op pad na dit toe. Ek dink baie van hulle, as ek nou maar my persoonlike mening kan gee, ek dink baie van hierdie ouens het gedink, as hy eers by die priester kom, dan sal hy miskien gesond raak. Nee, sommer op pad.
in die oomblik. En dan is dit hierdie, kan ek die Engels gebruik, kikker. Net een draai om. Net een is dankbaar genoeg om terug te draai en die Here te kom dank en te eer. En as die wonderlike is, en spesifiek Bloas skryf dit so, is 'n Samaritaan. Nou 'n Samaritaan en 'n Jood sit nie langs dieselfde vuur nie. Hulle het mekaar letterlik gehaat. En die Samaritaan draai om. Ons lees later ook in Lukas die barmhartige Samaritaan wat goedheid en guns wys aan die man wat beroof is. Hoekom, wat gebeur hier? Jesus laat vir die mense sien, sy koninkryk is aan die kom. Sy koninkryk is besig om deur te breek. Vriende, hoe vol is jou hart vanmôre met dankbaarheid? Hoe dankbaar is jy oor jou lewe wat jy hier leef? Of kla en steun en, as 'n ander woord, maar ek gaan nie dit nou gebruik nie, ons die heeltyd oor alles wat ek nie het nie. Hoe dankbaar is ons vir die feit om te kan asemhaal en te kan gesond wees. Julle ken my verhaal. Julle weet, dit was tot sover hierdie jaar eintlik maar vir my 'n uitdagende jaar. En kan ek maar vir julle vanmôre sê, ek was verskriklik bang vir die bazaar. Want ek was bang, Andries, gaan jy dieselfde mens wees? Gaan jy alles kan doen wat jy gewoond is aan doen? Wat kom doen die Here? Die Here kom tel vir my op. En hy kom gee vir my krag, dat ek alles kon doen, en glad nie moeg geraak het nie. En al die eer aan hom, daarvoor is ek vir die Here ewig dankbaar. Net toe ek hier voor 9 uur uithardloop, toe ek onthou ek moes my pille gedrink het. Ek is nou op die pil. Ons kom daar. Ek was gewoond aan nooit niks pille drinkie, maar ons kom daar. En ek moet die pille drink, want net nou gebeur iets hier op die kanse met my. Nee, niks sal gebeur nie, maar maar ek is dankbaar. Net om hier voor julle te kan staan vanoggend, vriende. Om die bazaar te kon beleef van Vrydag aand, het my gevul met dankbaarheid. Maar daar's 3 goedjies wat betrokke is by dankbaarheid. En die eerste een is 'n weldoener. Jy kan net dankbaar wees as daar iets aan jou gedoen word. So daar moet 'n persoon wees, daar moet 'n weldoener wees wat dit doen. En in ons verhaal, in ons teks, is dit Jesus wat die melaatses gesond maak. Hy's die weldoener. Hy maak hulle gesond. Hulle het dit nie vir hom geëis nie, hulle het net gevra. Hulle het dit gesoek eintlik, maar Jesus kom ons nie gesê het. Jesus kom ons gesê het, nee, maar ek is nou haastig, ek het nie tyd vir julle nie. So is dit in die lewe van ek en jy ook. Daar's mense wat ons pad in ons lewe kruis, wat weldoeners is. As iemand vir jou iets goeds wil doen, laat hy dit doen, laat hy dit gee. Want dit kom uit sy hart uit. Dit kom uit haar hart uit. So om dankbaar te wees, moet ons besef, daar's weldoeners wat in ons lewe is. En dan is daar 'n weldaad wat plaasvind. Daar's iets wat gebeur, iemand kom gee vir jou iets kleins, of iemand kom doen 'n guns aan jou.
En elke dag gebeur dit met ons lewe. Daar's weldoeners wat 'n weldaad aan jou doen. En hoe vul dit jou hart? En die laaste dingetjie is jy is die ontvanger van dit, van hierdie weldaad, en dit jy is die begunstigde. En vanmôre kan ons vir mekaar in die oë kyk, mekaar opnuut herinner, dat ons die begunstigdes is. Die Here Jesus is die weldoener. Hy het sy lewe vir ons kom gee, die weldaad, en ons is die begunstigdes. Nou is die vraag, wat maak ons hiermee? Hoe laat dit jou voel vanoggend? Is dit 'n geval van, soos ek in die begin gesê het, dit moet maar net so wees, jy aanvaar dit maar net? Of vul dit jou met dankbaarheid? Want jy sien, dankbaarheid is die siel se geheue. 'n lewe van dankbaarheid voor God help jou om so bietjie anderste na die lewe te kyk. Dit raak 'n leefstyl. Vriende, ons het genoeg uitdagings in ons lewe vandag, in die wêreld waarin ons leef elke dag. Kom ons begin 'n bietjie kyk na hoe lewe ek dankbaarheid teenoor ander uit. En ons begin sommer daar in ons huise. Hoe dankbaar is ons vir die man en vrou in ons lewe? Hoe dankbaar is ons vir die kinders in ons lewe? Dankbaar is ons vir oumas en oupas wat nog leef in ons lewe, vir vriende in ons lewe. Dankbaar is ons teenoor God, wat vir ons die vermoë gee om te kan lewe. In my tyd in die hospitaal, hierso in Junie, Julie maand, het ek net 'n horlosie gehad, so amper so groot soos daai horlosie daar agter, wat ek kon kyk. Onthou, in die ICU is daar nie televisie nie. Daar's 'n klomp ander televisies, maar dis 'n klomp monitors wat kyk hoe jou hart en jou alles werk by jou. So jy word die heeltyd gekonfronteer met die tyd. Dis wat my gevoel was. Nou is dit 8:00 of nou is dit 8:30, o wonderlik, dis nou ontbyttyd. Die etensure het ek op my punte van my vingers geken. Dit was 'n lekker oomblik, want dan weet jy, daar kom die kos nou aan. Maar dit vat lank om verby te gaan. En een ding wat ek in daai tyd daar geleer het, elke oomblik tel. Luister mooi. Elke oomblik tel, want elke sekonde wat verby is, vir my laat besef ek was nader aan die dag om hier uit te gaan en genees te word. Wanneer jy ons dan in 'n krisis is, wanneer ons in 'n moeilikheid verkeer, dan vra jy vir die Here se nabyheid om vir jou te help, sodat jy deur dit kan kom en te besef hoe dankbaar kan jy wees dat jy nie alleen is nie. Ek dink, vriende, die mees aangrypende ding wat met 'n mens kan gebeur, is om besef dat jy alleen is en daar is niemand wat jou kan help nie. Maar die Here Jesus het daai prys klaar betaal, sodat ek en jy met dankbare harte kan leef. Kom ons gaan maak van dankbaarheid 'n leefstyl. Amen. Vriende, kom ons raak stil voor die Here.
Here Jesus, vanmôre sit ons hier met dankbare harte. Maar Here, ons wil ook bely dat ons soms ondankbaar is. Dat ons ongehoorsaam is. En nie altyd doen wat U vir ons sê ons moet doen nie. Mag ons vanmôre opnuut besef hoe groot en wyd en diep U liefde vir ons strek. En mag ons met dankbaarheid dit gaan leef. Amen. Vriende, voor ons by die laaste lied kom en af te sluit, net gou een reëlingkie, ek het vergeet daarvan, die bazaar is nou verby en nou is dit die gemeentekamp. Jy weet, ons doen al die goed hier aan die einde van die jaar, wat lekker, besig. Die gemeentekamp is die 31ste Oktober daar by Ebenflow, so van as jy al kampplek bespreek het, moet jy net jou naam deurgee vir Karen, want ons wil met die getalle werk, of jy kan daar voor in die voorportaal dit opskryf, en dan ook as jy van die huisies wil bespreek om te bly, moet jy ook met Karen by die kantoor reël. So hou net dit gedagte, die gemeentekamp kom nou nader, ons wil graag daai reëlingkies kan deurgee. En dan moet ek nou sê, ongelukkig is daar nou nie vanoggend koffie en koekies en tee nie, want die saal lyk maar so bietjie deur mekaar. Maar ek het een ding vergeet, ek het die matrieks vergeet, maar toe maar, ons sal nou by julle kom. Maar ek wil net daai ding deurgee, dat julle net kan onthou, daar is nou nie vanoggend koffies en tee. Jessie, amper vergeet ek my matrieks om hulle voorspoed toe te wens. Kan die matrieks wat vanoggend hier is, ek wil nou nie julle name almal een uitroep nie, na vore kom en net gou hier voor kom staan asseblief. Vriende, hier is van hulle wat nou verskoning gemaak het, wat nie kan wees vanoggend nie, maar ons gee in die gemeente vir elke jaar vir ons matriek sommer so 'n klein geskenkie. Dis 'n beker, daarop staan bly bid. Dit gaan oor, daar gaan baie koffie gedrink word. Ek dink verskillendes van julle het verskillende name op bid of raak stil, maar die boodskap hier is net, as jy die beker gebruik om koffie te maak of koeldrank uit te drink of want ek dink daar word baie koffie gedrink, veral met die Swatings, dan weet net dat daar's 'n gemeente wat aan julle dink en vir julle bid in hierdie eksamen wat voorlê. Dan is daar 'n pen in, mens moet altyd 'n ekstra pen hê vir eksamen, so jy kan hom hou, en dan is daar sommer so 'n bietjie 'n bederfie in 'n chocolate, en dan sommer so 'n cappuccino, maar dit is net iets kleins om vir julle te sê, baie sterkte vir die eksamen wat voorlê. Mag julle dit geniet. Mens geniet ook 'n eksamen, want dit is 'n lang proses, baie bloktyd en al die dinge. Moenie te veel rus nie, leer maar gereeld asseblief. Maar ons wil vanoggend vir julle sê baie sterkte, want hier's 'n gemeente hier voor julle wat vir julle bid en aan julle dink in hierdie tyd wat voorlê. Kom, ek bid vir julle. Here Jesus, baie dankie dat ons matrieks vanmôre die wêreld kan instuur. Ja, Here, voor hulle lê 6 weke se harde werk, harde leer en eksamen wat hulle moet skryf. Ons bid vir elke kind wat hier vanoggend hier voor ons staan, elke ouerhuis. Mag U genade en liefde oor hulle wees in hierdie volgende tyd. Mag U hulle dra en beskerm. Mag U hulle vul met wysheid en insig om net hulle beste te gee. En mag hulle die eksamen aflê met die wete dat hulle doen dit nie op hulle eie nie. U genade en U krag is elke oomblik teenwoordig. Ons kom bid vir hulle daardie seën en sterkte toe. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Baie dankie julle. Sterkte, hoor. Ons dink aan julle. Asai.
sterkte vir die ouers, regtig. Ouers skryf ook matriek. As ek mag vra, wanneer maak jy eksamen klaar? 21ste. OK. Dis reg. Ja, November maand, nee, dan is daar 'n lang vakansie wat voor lê. Dis reg. Vriende, kom ons sluit af met nie anders as hierdie wonderlike vonklied. Kom ons staan, dankie vir hierdie nuwe môre. Onthou net, die kinders bly asseblief agter, as dit na die seën. Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan in die huise en gaan leef in sy dankbaarheid. Die genade van God, die liefde van Jesus, die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees en julle beskerm. En God seën julle met die woorde vrede. Amen.